Woensdag 5 Februarie is dit Wêreld Hardopleesdag en ek daag jou uit om vir iemand 'n storie hardop te gaan lees. Dalk by 'n aftreeoord of by 'n skool of sommer net in 'n leesgroepie. Hier is my bydrae, 'n stukkie uit Donkerweb se skooluitgawe. By die huis aangekom, skuif ek voor die rekenaar in. My gewete sê ek kan nog omdraai, dalk vir Planknooi om by Tin Roof te gaan jol. Tog doen ek dit nie. My vingers skuif oor die swart sleutels van die laptop. Echoes Underworld te kyk. Vir 'n oomblik kyk ek na die letters in die adresbalk, dan druk ek enter. 'n Koue trek deur my lyf. Voor my op die skerm verskyn die webblad wat ek laas in my matriekjaar besoek het. Steeds eenvoudig, sonder graphics. Steeds net 'n doodse swart agtergrond. Die twee woorde, enter password en 'n oop invulveld. Jy kan nog hiermee ophou, waarsku die binnenstem weer. Maar ek ignoreer dit. Ek maak my e-mail oop en soek in die argief vir daardie boodskap met die sleutelwoord wat ek destyds gekry het. Sal dit steeds werk? Tussen maande en maande se crap spoor ek dit uiteindelik op. Die e-mail wat ek destyds na 'n hacking probeerslag gekry het. Die paswoord DHG73SRO*0E. Ek copy en paste dit op Echoes Underworld. Enter. Nog 'n vlaag koue pyl deur my lyf. Dis asof elke sel in my onthou hoe ek as matriekseun hierdie donkerte binnegeval het. Die nuwe swart opvolgskerm voor my is nie meer 'n uitdaging nie. Ek kry die weggesteekte punt wat as hyperlink na die werklike webblad lei. Klik daarop. Die nuwe webblad lyk nog nes ek dit onthou. Links die hyperlinks na hackingprogramme. Regs daarvan is die blog. My binneste maak nes destyds 'n draai toe ek die laaste inskrywing sien. Hulle weet ek was in hulle systems. Hulle weet wat ek gedoen het. Hulle weet wie ek is. Het voel behoorlik asof ek deur 'n ou misdaadtoneel loop, met Zander se laaste woorde wat soos 'n bloedspoor op die vloer agtergebly het. 'n Geplante bloedspoor, want dit was alles skyn. Maar hier is ek weer en ek het 'n plan. Dis hoekom ek 'n nuwe blog inskrywing begin. Echo, as jy hierdie kan lees, kontak my. Ek het jou hulp nodig, asseblief. Greg. Lank kyk ek na die woorde. Dan delete ek die asseblief, net om dit oomblikke later weer te tik. Diep asem. Jy kan nog omdraai, Greg. Nee. Vasbeslote klik ek op post. Asem uit. Dan klap ek die laptop toe en hoop, hoop, hoop ek het nie nou chol aangejaag nie. Volgende oggend, terwyl Stellenbosch nog stadig wakker word, dan sit ek met 'n bang gemoed voor die rekenaar. Het Zander geantwoord? My hand bewe effens toe ek die laptop oopklap. Ek teken aan. Gaan weer na Zander se blog. Sien weer my inskrywing. En bo dit 'n nuwe inskrywing. Nipson Ainumata Maimunan Opsin.